Here Jesus in hierdie oggend is ons so diep bewus van die voorreg wat ons het om in die teenwoordigheid van God Almagtige, van ons Groot God te mag staan en te weet U is hier by ons. In Heilige Gees, ons kom verwelkom U om te kom doen presies dit wat op U hart is vir oggend en ons wil uit die diepte van ons harte en ons wese sê hoe groot is ons God. Ek bid dat U ons oë sal oopmaak om dit te sien en dat ons onsself ook sal sien vir wie ons werklik is maar ook wie ons is in Jesus. So kom Here Jesus en kom doen presies dit wat op u hart is in hierdie oggend. Kom oop met ons oor dat ons kan sien hoe groot is die God wat in ons en deur ons werk. En ek bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Julle dit is verskriklik lekker om julle ver oggend te kan sien en ek bedoel dit so letterlik want ek weet ek het vir die Bybelstudie mense vertel dat Hendrik besluit het ek kan nie sien nie. En toe ek 'n oogtoets gehad en toe het my die het die hierdie oogdokter saamgestem met Hendrik, so ek moet nou voor almal ver oggend bely dat Hendrik reg was. En gisteroggend toe ek nou uiteindelik my bril kry en hom aanpas, ek het besluit gaan hom net aanpas, dan gaan ek hom bêre tot ek hom nodig het en ek het hom eintlik nooit weer afgehaal nie want mense ek kan klippies op die grond sien en ek kan hele gesigte ver oggend sien en dis 'n wonderlike voorreg so ek wil net vir julle sê julle is 'n mooi gesig ver oggend en ek is verskriklik bly om elke een van julle te sien al is ons 'n bietjie uitgedun vir oggend dis so 'n voorreg om as 'n familie dis wat julle vir my is saam te wees en ons is vir oggend met 'n baie opwindende hoofstuk besig ons is uiteindelik in Lukas 5 En ek wil nie vir julle sê dat ons amper al 'n jaar besig is en ons trek nou by Lukas 5 nie maar in elk geval in die vorige sessie het ons gekyk na waar Jesus sy dorpe hy groot geword het Nasaret besoek het en hoe hy daar gepreek het en ek gaan nou 'n stuk spring ek gaan vinnig vir julle vertel wat intussen gebeur het om dan nou te kom by vers 1 van hoofstuk 5 waar ons ver oggend gaan stil staan by 'n baie besonderse ontmoeting ga vir julle wys dit is nie 'n eerste ontmoeting nie maar dit is 'n baie besonderse ontmoeting wat Jesus hier in Kapernaam gehad het en ek dink in my hart jyle kan nou maar dink ek veroor romantiseer dit maar ek dink in my hart dat Jesus was so opgewonde toe hy terugkeer na Kapernaam toe want hy het presies geweet wat daar sou gebeur en jyle gaan verlig vandag ook weet wat daar gebeur het so in die laaste deel voordat ons dan nou kom by uh, by Lukas 5 sien ons Jesus kom terug in Kapernaam hy gaan op die Sabbatdag na die sinagoge toe hy leer die mense iemand manifesteer omdat daar 'n demoon in hom was, hy dryf die demoon uit die persoon uit en dan wanneer hy uit die sinagoge uitgaan, gaan hy na Simon Petrus se huis toe met 'n spesifieke rede. Hy's geraadpleeg omdat Simon se skoonma ehm um, baie siek was aan 'n ewige koors. Nou ons praat nooit daaroor nie, maar duidelik was Simon Petrus getroud en daarselfs 'n kans dat van die ander disippels ook getroud was want ek het vir Jacco in die week gewys dat ek dink as ek reg onthou want ek het nie dit weer gaan naaslaan nie maar ek het dit nageslaan en ek dink is in 2 Korintiërs praat Paulus van die dissiples wat die volste reg gehad het om hulle vroue saam met hulle opreis te neem en dan van die kerke eintlik te verwag om hulle te onderhou. So ek staan skamtelos ver oggend en sê julle onderhou ook vir my en Heinrich en die kinders. Hoor, so baie dankie ook daarvoor dat julle kan sien ons eet lekker, julle sorg mooi vir ons. Baie dankie daarvoor. Maar die disipels van hulle minstens Simon Petrus was getroud geweest. So Jesus word ontbied na Simon Petrus se huis toe. Nou as jy ehm um, al in Israel was, was jy dalk daar. Dis een van my gunsteling plekke om te besoek. Is die ruïnes van Kapernaum, maar Kapernaum is verwoes. Ons vermoed, ek dink dit is deur 'n brand, Heinrich, want dit is pikswart, jy kan dit sien, maar dis nooit herbou nie. So jy kan deur die oorspronklike ruïnes stap. Jy kan sien hoe die huisies gelê het en dan kan jy die sinagoge besoek waar Jesus die mense onderrig het en julle ek raak omtrent flou van opwinding as ek daar kom want jy gaan deur die deur en dan sien jy die pad waar Jesus sy hande moes gewas het om te kon ingaan volgens die gebruike van die Jode en dan dink jy hier het hy sy hande gewas en dan kyk jy na die pilare en jy dink tussen hierdie pilare het hy gesit en die mense onderrig ek niemand wil met my praat nie want ek drink dit in is 'n ongelooflike gedagte en wanneer jy dan uit die deur uitstap Deterik net oor die pad gaan dan is hy by Simon Petrus se huis waar hy gebly het toe hy in Kapernaum was waar hy skoonma by hom gebly het. En da, so Jesus het uitgestap uit die sinagoge uit ingestap in Simon Petrus se huis. En dan sien ons dat Jesus baie sorgsaam was want die bewoording beskryf dat Jesus as ware nie net by haar gaan staan het nie, maar hy het fisies oor haar gebuk. Na by haar gekom en hy die koors bestraf en die koors het haar verlaat en dan spring sy dadelik op en sy begin die mense te bedien nou ek kan nie gedagtes lees nie maar ek weet vir 'n feit in my binne oor hoor ek nou hoe al die vroue hier binne sê tipies vrou niks van lê gou en rus net 'n bietjie en herwin jou kragte nee sy spring somme op en sy bedien die mense maar nou moet ek ook sê dat as ek daar was of kom ons sê as Jesus my huis besoek het al eitek aan koers gelei 5 minute tevore het ek opgespring en koek gebak en ek kan nie eers nie vir die gedagte om Jesus te kan bedien. Maar dan sien ons dat Jesus moes 'n bietjie vertoef het. Want hy hy dalk geskiklik ook saam met hulle geëet. Want dan vertel Lukas vir ons dat teen sononder het al die mense, 'n groot skare van mense, al die mense van Kapernaum, hulle siekes gebring na die voordeur toe na Simon Petrus se huis se deur toe. Nou ons weet hulle het definitief geglo dat Jesus hulle siekes kan gesond maak. Dis hoekom hulle kom. Duidelik was hulle gretig dat Jesus hulle siekes met gesond maak. So hoekom wag hulle dan tot sonsondergang voordat hulle kom? Wel, dit was die Sabbatdag en die vereistes van die wet was dat Jesus niemand mag gesond gemaak het op die Sabbatdag nie en hulle mag ook nie alles siek is gedra het en gebring het vir genesing na nou, Jesus toe nie ek wat self 'n mamma is van vier kinders weet en ek weet julle kan met my identifiseer as jou kind siek is of iemand baie naby aan jou siek is dan kan jy letterlik nie wag uit die tyd verby tik dat jy uiteindelik daai doktersafspraak kan nakom dat jy net kan medisyne kry dat hierdie kind of hierdie geliefde van jou kan beter voel nie hè nee. So ek kan my voorstel hoe hulle die hele tyd gaan kyk het waar trekkie son nou, angstig om hulle sieke is met hulle nood na Jesus te bring. Beth Moore beskryf dit verskriklik mooi in haar boek Jesus the One and Only. Sy sê: "It was as if they watched the clock of the Lord tick until it finally struck grace." Hulle moes wag tot die die vereistes van die wet vervul word sodat hulle uiteindelik kon aanspraak maak op Jesus se goedheid in Jesus se genade. Bevoorreg is ek en jy nie dat ek en jy nie leef in die bedeling van die wet nie, want Jesus het die wet vir ons vervul. Hy het die vereistes daarvan vir ons nagekom. Ek en jy het direkte toegang 24/7 tot die genade van die Here. Ons leef daarin. Ons hoef nie te wag tot sonsondergang, dat want die Joodse dag het gestrek van sonsondergang tot by die volgende sonsondergang dat ons moet wag vir dat die ure verbyte dat ons kan aansprak maak op sy genade nie dis altyd tot ons beskikking en dan vertel Lukas vir ons dat Jesus gegaan het en dat hy die mense een vir een die hande opgelê het hoe sorgsaam is Jesus nie hy kon ons weet hy het die outoriteit gehad hy kon in die deur in die kusyn gestaan het oor die skare gekyk het en gesê wees genees en dit was so maar hy kies persoonlike aanraking Hy kies persoonlike kontak. Hy kies om elke pasiënt in die oë te kyk en hom sy hande op hulle te sit. Ek en jy dien daai selfde Jesus. Moenie dat die duiwel ooit vir jou vertel hy gee nie om wat met jou gebeur. Hy gee nie om as jy siek is of as jy seer het of dit nou fisies is of of dit nou geestelik is nie. Dis dieselfde sorgsame Jesus wat jy direkte toegang het elke keer wanneer daar iets fout is, elke keer anneer jy so besef dat jy genesing van hom nodig het nie nou weet jyle genesing is vir my persoonlik een van die mees komplekse kwessies en daarom gaan ek nie eers probeer vir oggend om vir julle eenvoudige antwoorde te gee oor hoekom party genees word en ander nie ek weet party mense sê Jesus wil almal genees ek gaan my nie daaroor uitspreek vir oggend nie want ek kan nie dit ek het nie 'n maklike antwoord daarvoor nie maar ons kan drie afleidings maak oor genesing toe en genesing vandag. En die eerste een is dat Jesus het toe gewys wie hy is, sy identiteit, dat hy die groot geneesheer is, want hy kon hulle genees en daarom het hy. En daai selfe Jesus kan vandag ook genees, want hy het nie verander nie. Jesus is ook my en jou groot geneesheer en ons mag hom vra. Die tweede afleiding wat ons kan maak is dat Jesus deur sy genesing sy hart vir hulle gewys het, dat hy omgee dat hy sorgsaam is, dat hy deernis het met my en jou, dat hy nie verby ons behoeftes kyk nie. En hy is vandag nog net dieselfde Jesus. Hy gee ook vir my en jou om. Dit is sy hart. Sy hart is altyd om te genees en om beter te maak en om gesond te maak. Die derde ding wat ons kan aflei is dat Jesus ook gewys het dat hy die autoriteit het om 'n oosiekte dat hy bevestig het dat dit wat hy met sy mond bely het, deur sy dade en dit is vandag ook nog so dat ek en jy kan weet dat Jesus die autoriteit het, alle mag en alle gesag, alle autoriteit is aan hom gegee. Maar dan vertel Lukas vir ons dat daar nie net baie mense is wat van fisiese siektes genees is nie, dat baie mense ook bevry is van demoniese besetting en dat daai demone uitgeskree word, u is die Christus, die seun van God. Hoekom het hulle dit gedoen? Want hulle het baie goed geweet wie Jesus is. Want voordat die duiwel uit die uit die hemel uitgewerp is, was daardie eerste demone, daardie onrein geeste tog ook in die hemel, het hulle Jesus gesien op sy troon, het hulle presies geweet wie hy is. En dit was vir my so oulik toe ek uh, my voorbereiding gedoen het om te lees in the New Bible Commentary uh, revised by Ostton, they are now atheists in the realm of the evil hoe ongelooflik dat ateïsme net hier op aarde bestaan tussen mense net mense is ateëste in die geestesrealm is daar geen ateëste nie hulle weet baie goed dat daar 'n god is en hulle weet baie goed dat Jesus die seun van god is en dat hy die Christus die gesalfde die redder is hulle ken sy identiteit baie goed Dit herinner ons aan Jakobus 2 vers 19 waar Jesus se klein boodskap, jy glo dat God een is, jy doen goed. Die duiwels glo dit ook en hulle sidder. So alhoewel die duiwel 'n leuen gees is en al sy geeste wat saam met hom opereer graag vir mense jok, praat hulle hier in Lukas die waarheid wanneer hulle vir hom sê u is die Christus, die seun van God. Maar tog sien ons dat Jesus hulle skerp aanspreek en hulle stil maak. Despitə van die feit dat hulle hier die waarheid praat. En dis 'n preek vir 'n ander dag, maar ons kan ek ek gaan minstens vir julle 'n moontlike rede gee. Ons weet dat die duiwels agenda altyd is om te verlei, te mislei, met ander woorde te jok en aandag af te lei. En as hulle hier die waarheid praat, dan wou hulle minstens die mense sidetrack om op iets anders te fokus as wat God hier wil gehad het. Hulle moet fokus. En ek vermoed dat dit die rede is hoekom Jesus hulle nie toegelaat het om te sê wie hy was nie. Hy het in elk geval nie hulle getuienis nodig om geloofwaardigheid by die mense te koop deur die mond van die duiwel nie. So dan die laaste stukkie inligting wat Lukas 4 vir ons gee, is dat teen dagbreek terwyl dit nog pikdonker was en die dag net besig was om op die horison te breek, het Jesus uitgegaan en homself afgesonder op 'n eensame plek. Die Markus Evangelie vertel vir ons wat hy daagaan doen het. Jesus het gegaan om te bid. Ons sien dat Jesus stilte tyd, 'n tyd van intimiteit met sy Vader geprioritiseer het. En dat hy geweet het dat dit moet gebeur. Hoekom het hy dit nie in die dag gedoen toe dit toe dit mooi lig was nie? Maar die oomblik as dit lig geword het, het hy die mense om opgesoek. Het hulle met hulle nood en hulle behoeftes na hom toe gekom en het hulle hom oorweldig en sou aan die tyd gehad het om met sy vader te te spandeer nie. So ons sien hy prioritiseer dit en dit is vir my en jou ook 'n les in hoe belangrik dit is. Niemand van ons is te besig dat ons kan opstaan terwyl dit nog donker is, as dit dan nou nodig sou wees. Dis nie die, no, dis is nie noodsaaklik dat dit dan moet wees nie, maar dit is hoe noodsaaklik dit is as jy nie ander tyd het nie om saam met die vader te spandeer nie. En dan sien ons 'n baie roerende vers. Lukas 4 vers 42 vertel vir ons da toe hulle Jesus uiteindelik vind toe dit lig is het hulle hom probeer beweeg om nie van hulle afweg te gaan nie is dit asof hulle hom vasgegryp het en hom gevra het Jesus asseblief moenie van ons afweg gaan nie bly net hier by ons en ek, ek kan my voorstel omdat ons weet dat Jesus soveel deernis met hulle gehad het dat hy een vir een vir hulle aangeraak het dat hy nie onaangeraak was deur hulle versoek nie maar dat hy verby hulle primêre fisiese nood gekyk het en geëenheid dat hulle grootste diepste behoefte was om gered te word van die ewige dood dat hulle geneese word van die dodelike siekte waarin ons almal gely het voordat ons Jesus ontmoet het die een wat sou gely het tot die ewige dood en dat hy daarom vir hulle sê in vers 43 ek moet aan die ander stede ook die evangelie van die koninkryk van god bring want hiervoor is ek gestuur wat anders waar hy hou die doel voor oor die roeping van die Vader om die ganse mensdom te red van die ewige dood en om nie net gefokus te bly op die fisiese nood rondom hom nou nie en dit bring ons dan nou by die besonderse ontmoeting van Lukas 5 so ek gaan vir julle die verse lees vers 1 tot 11 as jy hulle saam met ons dit wou lees anders kan jy hulle maar net luister en toe die skare by hom aandring om die woord van God te hoor Kom hy by die meer geneserd staan en sien twee skuite aan die kant van die meer lê, waar die visse uit van hulle af weggegaan en was besig om die nette uit te spoel. Toe klim hy in een van die skuite wat aan Simon behoort het en vra hom om, om 'n enjie van die land af weg te vaar en hy het gaan sit en die skare van die skuit afgeleer. En toe hy ophou met spreek, sê hy vir Simon: "Vaar uit na die diep water en laat julle nette sak om te vang." En Simon antwoord en sê vir hom meester ons het die hele nag deur hard gewerk en niks gevang nie maar op u woord sal ek die net laat sak en toe hulle dit gedoen het het hulle 'n groot menigte visse ingesluit en hulle net wou skeer daarop wink hulle vir hul maats in die ander skei om hulle te kom help en hulle het gekom en altoe die skei te vol van die visse gemaak sodat dit amper gesink het En dit Simon Petrus dit sien, val hy neer aan die kniee van Jesus en hy sê: "Gaan weg van my Here, want ek is 'n sondige man." Want verbaasheid het hom aangegryp en almal wat by hom was, oor die vangs van die visse wat hulle gemaak het. En net so ook vir Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat Simon se maats was. En Jesus sê vir Simon: "Moenie vrees nie, want van nou af sal jy mense vang." En nadat hulle die skaute aan die land gebring het, het hulle alles verlaat en hom gevolg. Ek het vir julle gesê dat dat hierdie Lukas 5 vir ons 'n besondere ontmoeting beskryf. Wat tog weet ons dat dit nie die eerste ontmoeting tussen Jesus en sy eerste disippels is nie, en ook nie sy eerste ontmoeting tussen Jesus en Petrus nie. Want ons het immers gesien in die oorbrugging tussen Lukas 4 en 5 dat Jesus Simon Petrus geskoonmaak van die ewige Koors ontmoet het. Maar dit is in die Johannes Evangelie waar ons Jesus en Petrus se eerste ontmoeting sien en ons sien dat sy broer Andreas wat hier saam met hom vis gevang het, dat hy eerste Jesus ontmoet het. Ek gaan nie nou daarop ingaan nie terwyle van die tyd, maar as ons mooi met begrip lees sien ons dat Andreas eintlik 'n volgeling van Johannes die Doper was en dat hy by was toe Johannes die Doper vir Jesus gesien het en hom gewys het en gesê daar is die lam van God en dat Andreas dan saam met iemand anders agter Jesus aanloop totdat Jesus omdraai en sê wat soek julle hulle het eintlik baie goed geweet te kom hulle omvolg en dan sê hulle maar meester waar gaan u huis en dan sê hy vir hulle kom kyk ek kan my net voorstel hoe opgewonde was Jesus wat hy het geweet wie hulle was en waarvoor hulle bestem was en dan sien ons gaan Andreas en hy gaan roep vir sy broer Simon Petrus en hy sê vir hom oon sê die Messias gevind en dan kom Simon Petrus saam en dan wanneer Jesus in ehm uh, Simon Petrus se oë kyk sê Jesus vir hom jy is Simon die seun van Jonah jy sal Seefas dit is Petrus genoem word julle ek soos ek hierso staan voel ek so 'n salwing as ek vir julle sê kan julle dink hoe opgewonde was Jesus onthou hy was die seun van God hy was ware God maar hy het in 'n menslike lyf gebly uit die emosies beleef wat ons beleef. Kan jy dink hoe opgewonde hy was om in Simon Petrus se oë te kyk en en om te weet hier ontmoet hy hom. En tog sien ons dat Simon Petrus se lewe normaal aangegaan het van daardie oomblik af. Vir Jesus was dit 'n grootse oomblik, maar vir Simon Petrus was dit 'n groot oomblik, maar sy lewe het normaal aangegaan want hy het teruggekeer en aanhou visvang. Dis eers hier in Lukas 5 waar hierdie spesiale ontmoeting plaasvind punt wat nie net 'n ontmoeting was nie maar wat ook Petrus en dan ook die ander drie disippels wat saam met hom was se so roeping was om 'n volgeling van Jesus te word. Ons sien Luke, Lukas beskryf ehm um, uh, die die see van Galilea as die meer van geneeser het. En eintlik is is Lukas baie slim. Hy was mos 'n baie geleerde man. Hy was 'n dokter want hierdie meer is eintlik net rofweg, ek het uitgewerk 12 km tussen 12 en 13 km by 21 km. So dis tegnies gesproke nie 'n see nie al word daar na verwys as die see van Galilea, is eintlik 'n meer. Ehm um, en daarom sien ons dat Lukas da, daarna verwys as die meer van Geneeseret. Jesus kom daarso, hy sien twee vissersskuie te en die kant die mense dring aan dat hy met hulle sal praat en dan kies hy om in Simon Petrus se skei te klim. En dan vra hy vir Simon om net so 'n entjie van die van die uh, van die rand af in te vaar in die water in. Die slim mense sê vir ons as jy dit gaan nalees, ehm um, dat daar waarskynlik twee baie praktiese redes was hoekom Jesus dit gevra het. Die eerste is die skeurheid van 'n platform gegee. Nou jy wil kan dink dat dit dat daar er ander mense ook in die wêreld is wat net so voor op die wa soos ek, want ek dink ek sou aan Jesus se kleed gehang het om aan hom te kan vat. En die mense sou dit ook wou doen, nes ek. So also 'n bietjie afstand gegee sodat almal hom kon sien en almal na hom kon luister. Nou daar was 'n tweede ene waaraan ek nie self sou gedink het nie. Die uh, die seebriesie, die wat vanuit die see uitgekom het, het waarskynlik die klank versterk sodat die hele skare Jesus se stem kon hoor. En dan vertel Lukas vir ons dat Jesus gaan sit het in die skei wat gebruiklik was vir 'n rabbi as hy sou leer, leering gee en dan begin hy om die mense te leer. En wanneer hy klaar is met sy boodskap, sê hy vir Simon kan dieper in die water in en laat sak jou net en vang vis. Nou vir Petrus, ervare visserman wat hy was, sou hierdie versoek van Jesus nie net vreemd nie, maar dalk selfs 'n bietjie komies gewees het. Want as ervare visserman het hy geweet dat die beste tyd om in die diepsee vis te vang in die donker in die nag was. En dis immers hoekom hy die hele nag saam met sy broer probeer visvang het, maar hulle het niks gekry nie. Tweedens het Petrus geweet in die dag as jy dan nou bedagswang dan vang jy in die in die in die vlakwatertjies naby aan die oewer. Maar dan sê hy ehm um, vir Jesus besondere woorde omdat hy weet dat Jesus besonder is. Hy het immers nou al gesien dat Jesus sy skoonmaag genees. Hy het gesien hoe die skade wat by sy voordeur saamgedrom het genees word. Hy was waarskynlik in die sinagoge toe Jesus die die, die lering gegee het en die demon uit die uh, uh, persoon uitgedryf het in die sinagoge. So hy weet Jesus is besonder en daarom sê hy hierdie besonderse woorde ten spyte van die onwaarskynlikheid van uh, van sukses sê hy vir Jesus. Maar op u woord sal ek die net laat sak. Hy sê meester ons het die hele nag deur hard gewerk, niks gevang nie, maar op u woord sal ek die net laat sak. Tot sy verbasing vul die net vanaand met soveel vis dat die net wou skeer dat hy sy vriende mis nader wink en dan vertel vers 10 later vir ons dat daai vriende niemand anders as die disippels Jakobus en Johannes die twee broers die seuns van Zebedeus se wat later ook sou bekend staan as die seuns van die donder dat dit hulle was wat nader kom en dat die visse dan so baie is dat nie net Petrus se skykie nie maar ook Johannes en Jakobus se skykie golfus is en dat selfs hulle skuite was sink. Nou dit was 'n profetiese prentjie wat Jesus vir hulle hier in die natuurlike wou uitbeeld, maar hulle besef dit nie op daai oomblik nie. Petrus besef egter in daai oomblik dat wat nou hier gebeur het, dat hulle helder oordag in 'n oogwink soveel visse uit die see uitgetrek het in die diepsee. Dat dit nie net buitengewoon was en onwaarskynlik was nie dat dit bo natuurlik was en dat hierdie Jesus nie net besonder was soos wat hy gedink het nie maar dat hy die Here was. Hoekom sê ek so? In vers 5 spreek hy nog Jesus aan as meester. Hy sê meester ons het die hele nag hard gewerk. Hier in vers 8 wanneer hy hierdie klomp visse met sy eie oë sien, val hy neer by die knieë van Jesus en hy sê vir hom: Here. Hy noem hom Here en hy sê gaan weg van my, Af. Here. In die oomblik wanneer hy hierdie wonder sien van hierdie ongewone, buitengewone, bonatuurlike vangs, sien hy Jesus vir wie hy werklik is. Hy besef hy is in die teenwoordigheid van die Here homself, van die Messias. Maar hy sien nie net vir Jesus vir wie Jesus is nie. Hy sien homself ook vir wie hy is. Hy sien dat sonde nie maar net iets is wat hy af en toe pleeg nie dat hy nie maar net af en toe verkeerd kies nie. Hy sien dat dit deel van sy wese is. En hy sê vir Here, "Jy gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens, 'n sondige man. Dis my wese, dis my natuur. Dis wie ek is." Dan um, vertel vers 9 vir ons dat die hierdie verbasing wat Simon Petrus en um, beleef het hoe hy die groot vis 'n uh, aantal visse gesien het. Ook almal wat saam met hom was. Met ander woorde, ons weet dit was minstens Andreas, wat sy broer en sy visvangmaat was, en Jakobus en Johannes dat dit hulle almal uh, aangegryp het en dat hulle eintlik bang was. Ons lei dit af uit Jesus se woorde want Jesus praat mooi en vertroostend met hulle en hy sê in Filippense 9: Moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang die Griekse woord wat Jesus gebruik vir vang is om lewendig beslag op te lê, le, om lewendig aan te keer of om 'n uh, gevange te neem sonder uh, om dood te maak. En dat dit 'n voortdurende aksie was, so van nou af sou dit hulle dagtaak word. En dan um, sien ons dat hierdie buitengewone vangs 'n illustrasie was wat Jesus vir hulle wou gee om hulle te wys dat hulle in die geestelike sou soos visse vang dat hulle 'n buitengewone oes sou lewer vir die koninkryk van die Here. In hulle eie krag sou dit wees soos die vorige nag se visvang. Dit sou onsuksesvol wees. Hulle sou nie hond haar afmaak nie. Maar op sy woord sy optrag, sy sy en sy opdrag met sy bonatuurlike bekrachtiging sou hulle geweldige impak maak en sou hulle die skuld volmaak sou wel die volle getal inbring wat die Here hulle bestem het om in te bring in sy koninkryk. En hier in hierdie spesiale ontmoeting sien ons twee wonderlike dinge wat ek en jy kan huis toe vat. Beooggend. En die eerste een is God se onverklaarbare keuse in sy sowereniteit om in die eerste plek in ons te werk. Dat hy besig is om binne my en jou, net soos met die disippels van daardie tyd, besig is met 'n spesifieke plan en 'n spesifieke doel voor o. En ons lees daai doel in Romeine 8:29 waar hy sê dat ek en jy lank tevore verkies is en bestem is om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Met ander woorde dat hy gekies het om nie net vir my en jou te red nie, maar van daardie oomblik van redding af binne in my en jou te werk sodat ek en jy doodgewone mense uiteindelik alumeer sal lyk like se seën. Ek en almal wat die ander dag 'n baie lekker gesels 'n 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 skap gehad daar rondom 'n baie lekker gesprek gehad rondom die wonderwerk wat binne my en jou gebeur. Ons moenie ehm uh, um, dink wonderwerke is net daai genesings wat gebeur het vir Petrus se voordeel nie. Dis 'n wonderwerk dat te vlees en bloed mense soos ek en jy wat dood was in ons sonde, wat 'n hart van klip het, uiteindelik geestelik lewendig word en uiteindelik al hoe meer soos Jesus begin lyk. En weet julle dat daai wonderwerk word in die Bybel beskryf as dieselfde krag wat in ons werk, wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Paulus beskryf dit vir ons in Efesiërs 1:2, terwyl ek van die tyd gaan ek vir julle vra om dit self te gaan lees, maar dan praat hy van dieselfde krag waarmee um, die Vader Jesus uit die doodheid opgewerk het, werk hy nou binne in ons en wek hy ons uit die geestelike dood uit op, sodat ek en jy in hemelse plekke kan gaan sit, saam met Jesus, daar waar Jesus nou is. So dis 'n wonderwerk wanneer dit gebeur. Dis nie net wanneer iemand fisies genees word, wat dit 'n wonderwerk dit is, 'n wonderwerk dat ek en jy geestelik lewens uh, lewendig word. So dis die eerste ding, dat die Here gekies het om en doodgewone vissermanne om in doodgewone mense soos ek en jy te werk. Die tweede een is dat hy gekies het om nie net in ons te werk maar ook om deur doodgewone mense soos vissermanne, doodgewone mense soos ek en jy, onvolmaakte mense te werk. Die disippels was hiervoor ons preekende voorbeeld van van die gesegde wat sê God roep nie die bekwames nie. Hy bekwam die wat hy roep. En daaroor sê ek baie dankie vir oggend en anders sou ek ook nie hier voor julle kon gestaan het nie want ek is ook een van die onwaarskynlike keuses van die Here. Ons het al van tevore daaroor gepraat maar as julle en ek besef het wat die proses van van Joodse kinders was van hulle groot word, dan sou ons besef het hoe besonder dit is dat Jesus hierdie vissermanne geroep het want 'n Joodse seun is tot op die ouderdom van 12 in die Torah onderrig Groote dele daarvan moet hulle uit hulle kop uit leer en opsê en dan op die ouderdom van 12 word hulle getoets. En dan ehm um, kan hulle aansoek doen by 'n rabbi om verder te leer. Ehm um, en as ek by die voete van Simeon Magdalaal wou leer, dan sou ek na die Magdalaal toe gegaan het en Magdalaal en ek sou nie eers kon nie want ek's 'n vrou, maar kom ons sê ek was 'n Joodse seun van 12, dan sou Magdalaal my eers my kennis getoets het. Want die student se kennis sou terugreflekteer op sy op sy leermeester. So 'n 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 leermeester wou nie sommer enige appie aanvaar nie. Hy wou hom eers toets en kyk maar gaan hy eerbring vir my naam? Gaan hy daar om goed wees vir my vir my rep reputasie? So hy se hom getoets het. En as hy dan uitengewoon was, dan het hy gesê, "Goed, jy kan by my voete kom leer." As hy nie die kat gemaak het nie, dan moes hy haar ambag gaan beoefen. Nou weet ons dat Jesus nie eer dat die disipels nie eers na Jesus toe gekom het nie hy gaan na hulle toe hulle was vissermanne so hulle het nie die ander leermeesters se kat gemaak nie hulle moes gaan visvang so hulle het gehoor sorry jy maak dit nie jy's nie goed genoeg nie jy's nie slim genoeg nie jy het nie genoeg kennis nie gaan vang jy maar vis soos jou pa vis gevang het dis hoe hulle vissermanne geword het maar Jesus gaan na hulle toe en hy roep hulle En hy gebruik hulle dat van van ons gunsteling gedeeltes in die Nuwe Testament is deur hulle geskryf. Petrus het uh, het 1 Petrus en uh, die eerste brief van Petrus en die tweede brief het hy self geskrywe. Jesus gebruik onwaarskynlike mense. Jesus ehm um, gebruik ook vir ons as onwaarskynlike mense. Maar net soos hulle eers mo sien in hulle eie krag is hulle ehm um, onsuksesvol soos hulle vangs in die nag ies wanneer die bo-natuurlike krag van Jesus en sy woord oor hulle kom, kom die komvangs in. Net so moet ek en jy dit ook weet. Ek en jy is ook onsuksesvol in ons roeping totdat ons in sy krag op sy woord uitgaan volgens sy agenda. Wat was hulle aandeel? Het hulle hoegenaamd te aandeel gehad? Ja, ons lees dit in ons slotvers in vers 11. In vers 10 sê Jesus vir hulle van nou af sal jy Simon en natuurlik saam met Simon die ander drie wat ook apostels sou word sal jy mense vang en dan in vers 11 lees ons en nadat hulle die skuite op die strand getrek het met al daai baie visse wat doen hulle het hulle die visse gaan verkoop en baie ryk geword nee het hulle alles net so laat lê en sy volgelinge geword onmiddellik in die oomblik toe Jesus hulle roep toe los hulle alles en hulle sê ek is beskikbaar ek is tot u die diens en dis wat Jesus vir my en jou ook vra. Hy vra nie dat ek en jy nou ons gesinne moet agterlaat en moet uh, verhuis na waar ook al en die mense daar moet gaan leer van hom nie. Maar hy roep my en jou om ook te prioritiseer om te weet van nou af sal ek ook my kruis opneem. Is dit Jesus en Jesus se agenda vooroe, nie meer my eie nie, nie meer my eie wil nie, nie meer my eie begeertes nie nie meer my eie koninkryk nie, nie meer my eie suksesse nie, maar Jesus se. Dis hoe ek en jy ook alles neerlaat. Dis waar ek sê Here, ek wou nog altyd, maar van nou af, U wil Here. Here, ek het nog altyd gehoop vir, ek het my nog altyd beywer vir, maar van nou af, net as dit U wil is, Here. Daardie selfde Here kan deur my hande werk, net soos wat hy gewerk het deur grouwe hande van vissermanne want ek moet my hande en my lewe vir hom bring en oorgee aan hom en ek en jy sal ook 'n impak maak ons sal ook die volle aantal visse inbring vir die koninkryk wat die Here ons voorbestem het ek wil hê jy moet ver oggend beter terwyl jy hierso sit as hy jou geroep het om aan hom te behoort om in jou te werk het hy jou ook geroep sodat hy deur jou kan werk jy het 'n akkertjie Jy het 'n stukkie grond wat die Here aan jou toevertrou het. Jy hoef dit nie te gaan soek nie. Dit sal na jou toe kom. Jy sal weet waar die Here vir jou inspraak gee. En baie keer sal jy nie eers besef dit het nou gebeur nie. Dit sal later na jou toe terugkom en dan sal mense vir jou sê, "Weet jy Piet, die dag toe jy dit gesê het." Jy dink, "Het ek dit ooit gesê?" As jy seker dit was ek. Ek kan dit onthou nie. Maar die gees van die Here is die een wat die visie aan die hoek sit maar jy moet beskikbaar wees om daai lyn uit te gooi. Kom ons bring viroggens ons hande, ons siel, ons gees, ons hele liggaam, ons alles, maar ook ons agenda, ons wil en ons gee dit oor in sy hande. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons weet dat daar 'n dag was wat vir u net so opwindend was soos die dag toe u in Simon Petrus se oë gekyk het en hom gesê het ek weet presies wie jy is. En ek weet presies wat ek in jou en deur jou gaan doen. Dat daar so 'n dag was wat u ook in ons oë gekyk het. Wat u ons by die naam geroep het, hy, wat u wat u gesê het wie ons is en wat u gesê het wat u deur ons sal doen en wat u in ons sal doen. Dankie Here dat daar so 'n dag was dat ons u persoonlik ontmoet het en u ons persoonlik geroep het. Here ons kom vandag aan ons bring ons hande, ons voete, ons monde. Ons bring ons harte, alles wat ons is en alles wat ons het. En ons plaas dit oor in u hande, Here. En ons kom gee dit vir u en ons sê vir vir u jy, Here nie meer ons eie wil nie. Nie meer ons eie agenda nie. Nie meer ons eie koninkrykie nie. Jyre, nie meer ons eie suksesse nie. Ons kom vra u nou, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. En mag u genaam u naam geheilig word. Here ons is u eiendom. Kom doen in ons en deur ons presies wat u wil. Dankie Here dat 'n krom stok ook kwalifiseer. Dat die onwaarskynlikes kwalifiseer. Want Here, u roep nie die bekwames nie. U bekwam die vir wie u roep. Ons loof u vir die grootheid en vir die voorreg. Here, u het ons die nodig gehad en u sou dit baie beter kon doen sonder ons. Maar dankie vir die voorreghede dat ons hier u gebruik mag word. Dis eer u daarvoor Jesus. Amen. Ek wil hê dat jy hierdie week sal ingaan met jou oë oop vir elke plekkie waar die Gees van die Here jou dring en sê, hier is 'n visie. Gooi jou jou jou, jou lyn uit. Kom ons staan en ons ontvang die seën van die Here voordat ons dan lekker gaan koffie drink wat ook 'n seëning van die Here is, veral hier in Paars wat bekend is vir sy vir sy lieflike koffie in sy onverbeterlike geselskap. Gaan dan hierdie week in wetende dat die Here jou sal seën en jou sal beskerm. Dat die Here tot jou redding sal verskyn en vir jou genadig sal wees. Dat hy jou gebede hoor en verhoor. En dat hy aan jou syprede na gees, siel en liggaam, sy shalom gee en sal gee. Amen.